Ons sit vanmiddag hier met Winston Jansen van die Koesmit Prokureurs om by hom uit te vind. Winston, vertel 'n bietjie vir ons, hoe voel jy oor julle oorwinning nadat die Hooggeregshof vir julle bevel toegestaan het? Lizet, dit is moeilik om te sê hoe jy voel na soveel jare. Maar ek kan sê seker ek is baie bly vir my kliënt. Jy weet nooit waartoe litigasie aan die einde van die dag lei nie. Maar ek kan sê na soveel jare is ek baie bly vir my kliënt. Ramati, sê gou vir ons, kan jy vir ons sê, vir ons beskryf op manier hoe die afgelope 5 jaar vir jou was? Ja, die afgelope 5 jaar, 5 jaar van donkerte, van koue, van onderlê en sukkel. Maar wel ons daar uitgekom. Daar was baie ondersteuning van familie en vriende. Maar ja, dit was 'n 5 jaar van Alwyn verstaan. En kan jy vir my sê wat hou die toekoms vir jou in? Toekoms, hier van daar vorentoe, is basies om maar my ambisie, verstaan, wat ek wil leef, uit te leef. Dit wat ek gedoen het, verstaan, 5 jaar gelede, op te tel en voor te bou en voor te gaan, verstaan, met wat dit is, verstaan, die passie en liefde wat ek het, verstaan, vir verkeersveiligheid, verstaan, maar net weer op te tel en daarmee voor te gaan. En sê gou vir my so, kan ek maar aanneem met daai antwoord van jou dat jy hoop om weer by die verkeersowerheid aan te sluit? Baie beslis, baie beslis.